4 vrae wat ek moet antwoord voordat ek eers begin dink daaroor om 'n klein groep te lei of 'n klein groep leier te word. Ek wil in hierdie video vinnig met jou praat oor die wie, wat, waar en waarom van klein groepe. En vir jou uitdaag om dalk die volgende tree te neem om 'n klein groep leier te word. So kom ons kyk na waarom. Waarom wil ek 'n klein groep lei? Waarom is klein groepe enigstens belangrik? So dit gaan oor my motief en gesindheid, maar dit gaan ook oor die waarde van 'n klein groep. Nou, ons het in 'n vorige video gekyk na Handelinge 2 vers 46 tot 47, maar omdat ek dink hierdie video is meer gefokus op leiers en potensiële leiers, wil ek net weer daarna kyk. Onthou, die vers gesê, hulle het elke dag getrou by mekaar gekom by die tempel en van huis tot huis die gemeenskaplike maaltye gehou. So, dis belangrik om te sien dat hulle die groot groep gehad en die klein groep. By die groot groep by die tempel het hulle 3000 plus mense gehad, maar in die klein groep het hulle minder mense gehad, meer in die klein groepies wie hulle kon bedien. En dalk is dit jou hart om mense te bedien. Hoeveel mense kan by 'n huis bymekaar kom? Want seker so 4 na 10 na 12 en dit is hoekom jy belangrik is. Jy het nie nodig om teologiese opleiding te hê nie. Al wat jy moet hê is 'n hart vir mense om geestelik te groei. En as dit jy is, dan kan jy die volgende tree gee om 'n klein groep leier te word. Ook in die waar hou 'n mens so groep? Wel, eintlik op enige plek. Ek weet in die eiendomsagent wêreld sê hulle location, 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 location. En by klein groepe is dit tog belangrik, maar nie so belangrik nie. So, wat het ek nodig om 'n klein groep te begin? 5 stoele, 1 ketel en 'n koppie koffie. Dis omtrent wat jy nodig het. Ons het al by enige plekke bymekaar gekom. Ons het al by 'n huis bymekaar gekom. Party mense kom in een huis elke week dieselfde plek bymekaar. Ander kom in verskillende huise bymekaar. Elke groep lid kry 'n kans om dit by sy huis te hou. Ander kom weer by Mug & Bean bymekaar. Ander kom weer by die werk bymekaar. Ander kom by 'n stoep iewers bymekaar. So dit maak regtig nie saak nie. Die ding is net die mense moet weet waar jy bymekaar kom. Jy moet vir elkeen 'n stoel hê, elkeen 'n koppie koffie in die hand gee en 'n tafel kan help, maar dis nie eers noodsaaklik nie. OK, wie? Hierdie is jou teikengroep. Wie gaan ek lei? Wie is die mense wat ek in my groep gaan hê? En eintlik die maklikste mense om te lei is die mense wat eenders is as jy. Nou, dit is so. Partykeer het jy 'n mentorskapverhouding, met ander woorde, jy's 'n ouer persoon, het jonger mense wat jy lei, as dit is wie jy is. Partykeer het jy 'n studentegroep wat jy lei, maar kans is goed, die mense vir wie jy 'n passie het, is die mense wie jy die maklikste gaan lei. So, die wie is redelik maklik, van wie hou jy, en wie is jou, waarop is jou hart gefokus om mense na die Here toe te lei? OK, kom ons kyk na die wat. Die wat gaan oor die materiaal, wat bied ek aan? Sien, baie keer het jy die hart, maar dis die hardste werk vir 'n selgroepleier om altyd vars te wees, weekliks nuwe materiaal te hê. Want onthou, jy wil nie net dis nie 'n sosiale groep nie. Dis nie 'n gonsgroep. Ons kom by mekaar en ons tolletjie brei of ons praat oor motorfietsse of wat dit ook al is waar ons praat nie. Dis nie eintlik die fokus nie. Die fokus is disipelskap. Ons wil mense help om te groei in Jesus. Nou, as jy daai onder die knie het en jy verstaan dis wat die fokuspunt is, dan is dit nodig om 'n Bybelse kurrikulum te hê, om mense te lei op 'n pad saam met Jesus, soos wat Jesus sy disippels gelei en hulle geleer het, is daar 'n sterk leerkomponent ook daarin. En ek wil jou uitdaag. Hoekom oorweeg jy nie om ons materiaal te gebruik nie? By www.bybelstudie.co.za, Rian sal dit vir ons seker weer hier iewers opsit of wat, kan jy 'n gratis Bybelstudie materiaal aflaai. Natuurlik, ons wil weet wie jy is, want ons wil jou help en jou toerus. So onder in die beskrywing gaan jy 'n link kry en by Bybelstudie.co.za kan jy jou e-posadres insit. En dit kom by Rian uit en Rian gaan in kennis neem. En miskien kan jy vir ons sê jy's 'n selgroepleier. Jy wil net op ons databasis kom vir sellers. Ons wil jou graag bedien. Ons wil vir jou help om 'n beter selgroepleier te word. So bly ingeskakel by hierdie kanaal. Hier gaan ons 'n klomp kort video's oplaai wat vir jou gaan help om 'n beter kleingroepleier te word. Ons wil jou graag bedien terwyl jy ander bedien.